Asai, goeiemiddag en welkom terug met Stoffberg Boran Groep Veiling wat so pas klaar gemaak het en hier langs my staan 'n man wat sy trots bietjie hoor as ons al twee en hy het so pas 'n drag dis 'n dragtige koei gewees. Ja, Koeienkalf, sorry. Vir 340,000 verkoop en ek gaan bietjie by hom hoor wat hy daaroor voel en dink. Maar oor die hele veiling wat so my, want ek dink dit is regtig 'n lekker veiling gewees en ek dink die pryse het ook gewys wat die manne hier besig is om te doen. Maar kom ons hoor 'n bietjie by Hendy, wanneer kan Hendy? Daar kom. Baie dankie. Kom spys. Dankie, waardeer. Het is altijd lekker om samen met jullie te kijken, dat is een lekker klomp mensen samen. Ja. Maar het lijkt ook of jullie diezelfde idee het en dat concept het als een groep. Yes, ja, nee, ons is, ek is baie trots op die verkopers en dankbaar vir die kopers. Hierdie was die atmosfeer wat ons hier gehad het, die kwaliteit. Dit was regtig 'n goeie beesveiling, boereveiling gewees en ek dink almal kopers en verkopers stap hier weg baie tevrede. Ek dink wat nogal uitgestaan het, ek dink Zippo het voor die tyd nogal geraak is die kwaliteit van die kommersiële diere aan die eerste kant van die boerane en dit het ook gewys dat die vroulike diere die hulle se dierprys gaan. Dink jy praat van R30,000 gemiddeld as ek dit nie mis het nie. Ja, tussen 25 en 30 dink ek ja. Ja, R35,000 gemiddeld op die kommersiële en dit is wys dat die kommersiële mark sy behoefte aan die absoluut. Ek het altyd gevoel dat ons moet bietjie die kommersiële mark bemag om ons koeie te gaan boer. En hier was fantastiese boran tipe en suiwer borane wat vir kommersiële baie goeie kommersiële waarde gegaan het, maar ook vir die kommersiële boer kan hy gaan boer met dit nou en dit is wat ons wil hê. Ja. Die boran vroulike dier op hierdie stadium is bitter warm. Van veiling tot veiling en daar het al hierso van Fransjoos 'n veiling na vroeg in die jaar uitpadeer tot nou toe eintlik al voor dit daarvan Dillen af. En daai momentum met hom net amper geklim tot nou toe. As jy kyk na die dame wat hy verkoop het, het jy dit verwag of so dink jy daar's nou maar twee mense wat iets spesiaals aan hom gesien het? Ja, nee, dit is nie, ek het dit nie verwag nie. Ek het die koei persoonlik baie hoog geag. So in Engels is ek het daar gery. Maar definitief nie gedink dit sal gebeur nie. Dis 'n eerste kalvers, gelooflike lengte, vroulikheid, ongelooflike eier. Ek dink dit is 'n fantastiese versie, maar ek het nie regtig gedink dit sal so goed gaan nie, maar ek is dankbaar daarvoor. Ja. Jy kom al 'n geruime tyd met die boerane. Ons sien jou eerste dag hier rond nie. Ek dink as ek die Stoffberg veiling kyk, is dit nou 'n veiling wat homself nou begin vestig. Absoluut. Vat ons 2 tot 3 jaar se besigheid. En dit lyk of hulle nou op 'n plek is waar hy begin homself vestig en homself sien. Hierdie jaar 'n fantastiese veiling, ons 4de veiling. Ons 4de veiling en hy besig om nou momente te kry en soos ek sê ja, die beeste wat hier aangebied word is regtig boerbeeste, goeie kwaliteit, 'n wye genetiese pool vir al die teelers. Dit is regtig 'n baie wye genetiese pool en die diere is aangepas. Die diere is absoluut aangepas want die manne wat hier met beeste boer is, beesboere. So hulle beeste loop in die berge, in die veld, weet, suurveld, so dis regtig, ek dink anders meer beeste koop. Ja. Laat ons voor ek jou gaan, ons almal het 'n prentjie in ons kop van hoe 'n boeran moet lyk en hoe 'n boeran vroulike dier moet lyk. Wat is dit wat jy graag in 'n boeran vroulike dier wil sien wat vandag vir jou daar uitgespreek? Ek is 'n man vir 'n vrugbare koei wat goed wig, vroulik is. Wat vir jou weer sterk bulle met goeie sterk koppeteel en 'n borskas. Dis maar wat ek manlike bulle, vroulike koeie, vroulike verse. Dis al wat ek op fokus en sy moet kalf jag. Praat se ou stoetele. En ek sê vir baie baie gelukkig dankie vir jouself en lekker eet en dan kuier ons weer saam. Yes, dankie vir jou. Dankie vir dit. Asai, dis Hendy al die pad van Stoffberg af. Ek kan pragtig sê dit is 'n trotse klomp mense hierso, 'n goeie veiling, goeie atmosfeer en 'n mense boran familie wat mekaar weer eens ondersteun het. Al die pad hier van Stoffberg af tot 'n volgende keer, totsiens.